In graad 8 het ons geleer hoe om getalle te formateer om die aantal decimale plekke wat vertoon moet word te verander. Kom ons kyk hoe dit verskil van die gebruik van die round funksie. Die formatering van getalle om minder decimale te vertoon is een vinnige en makkelijke manier as jy net die getalle netjies wil laat lyk. Kom ons kyk na een voorbeeld. Die getal 124.568 is in sel B1. Ek gaan in sel B2 een verwysing daarnatoe invoeg en dit dan formateer om geen decimale te vertoon nie. Die vinnigste manier om dit te doen is om hier die opdrag in die nummergroep te gebruik, decrease decimal. Jy kan ook op hierdie pylkie klik om die format cells dialooghokkie oop te maak en daar die aantal decimale plekke aan te dui. Kom ons probeer nou die round funksie. Enige funksie begin met 'n is gelyk aan, dan die naam van die funksie, oop hakkie, en dan kan ons deur die tooltip aflei wat in die hakkies moet kom. Die round funksie het twee dele of argumente wat ons moet invul. Eerstens die getal waarmee ons werk, gevolg deur 'n komma op hierdie rekenaar, en dan num digits, wat die aantal decimale plekke is wat ons soek. Net soos wat ons dit met die formatering kon aandui. In hierdie geval sal dit ook 0 wees, aangesien ek 'n heel getal wil hê. Soos jy kan sien, lyk albei resultate dieselfde, 125. Maar is hulle dieselfde? Kom ons toets dit deur die antwoorde met 2 te maal. Sien jy dat die formatering van 'n getal om as heel getal te vertoon, slegs al die decimale wegsteek. Hulle is eintlik nog daar en sal gebruik word in opvolgberekeninge. Wat van die round? Nie dieselfde nie, sien jy? In hierdie geval het die opvolgberekening die afgeronde heel getal gebruik.